Baie welkom in hierdie Liekse Anderse Kerk van vandag. Ja, ek dink daar's 'n paar van u wat dalk nie sal omgee om in hierdie sagte sitplekke te sit met 'n ligreëlaar wanneer dit kom en u dink dalk na oor die harde banke van die kerk self nie, maar ons is vandag ook kerk hier in 'n bus en u sal later ook besef hoekom ons dan ook hierdie opname hier doen. So baie welkom. Ons is saam op reis en u weet dat die kerklike jaar het begin 4 Sondae voor Kersfees met Adventtyd, die menswording van Jesus, in Epifanie net na Kersfees. En toe het ons oorgegaan in Lijdenstyd, ons het Paasnaweek gevier, Jesus het sy opstanding gevier op die Sondag, en daarna het ons nou die kerk in die Paas, wat ons in Paastyd is. En hierdie afgelope week het ons Hemelvaart gevier. Een hele reis, elke jaar, wat ons hierdie stilhou plekke besoek, elke jaar weer nuut ontdek wat dit vir ons inhou. Nou hierdie jaar se Pinkster, 2024 se Pinkster, word so 'n bietjie anderster dan gedoen. 'N paar jaar terug met COVID-tyd het ons 'n Pinkster reeks uitgesaai op die digiboodskappe, maar ons wil graag vir u uitnooi om deel te wees, om saam te kom kuier in die kerkgeboue, saam deel te wees van die gemeenskap van gelowiges. So by moedergemeente is die tema vir hierdie jaar Christus in ons en ons in Christus. Dominee Johannes Nortier gaan dit lei. Elke aand 18:30 is jy meer as welkom. Kom kuier saam daar by moedergemeente, by Noordgemeente waar ek dan die reeks sal hou. Is jy ook welkom ook op om 18:30 en die reeks gaan oor 'n tas is nie net vir klere nie. Wat ons dan so 'n stukkie daarvan van vandag gaan ervaar en Dominee Johannes gaan dan volgende Sondag met die volgende digidiens so 'n bietjie terugskou ook gee oor die Pinksterreeks wat my moedergemeente was. So baie welkom. Waarvan daar vir jou ook al ingeskakel is, as jy dalk die reeks wil volg, net die klankopnames daarvan wat deur die week is, kan jy na die verskillende gemeente se webtuistes toe gaan. Daar is klankopnames van elke dag se oordenking. Dan kan jy sommer net daar na die oordenking luister as jy dalk dit wil doen, as jy voel om daarbey in te skakel. Jy is meer as welkom om dit te doen. Kom ons word stil en ons bid saam. Here, U is 'n God wat saam met ons altyd en oral op reis is. En waar ons ook al is, of ons in die ouer huis is, of ons by ons huis is, of ons op vakansieplek is, of ons ergens in 'n ver land is, U is oral vandag saam met ons ingeskakel. Seën dit wat ons saam ook gaan deel. Ons vra dit in U naam alleen. Amen. Lurika Rauch sing die pragtige lied. Sing vir my saggies, sing van die reën. Waar kom dit vandaan, waar gaan dit heen? Die mense op die bus beskou die liefde soos die oggenddou. My hart is al lank al reeds gebreek. Ek het dit net weggesteek. Dalk is die liefde soos die reën. Dit sal die aarde plek seën. Die mense op die bus sê, ja, verspreide bye hier en daar. Die mense op die bus wil hoor, waar het jy eers jou hart verloor? Die mense op die bus sê, nee, daar's baie visse in die see. Hierdie pragtige lied van Lurika Rauch help vir ons om sommer net iets te begin verstaan wat ons vandag saam deel, dat mense verskillend is. Ons ken ook die Afrikaanse uitdrukking wat sê, ek het gehoor die mense op die bus sê so, bedoelende dat dit mense is wat dit in jou oor gefluister het, wat iets vir jou oor vertel het. Mense wat verskillend is, wat verskillende opinies, verskillende sienings, verskillende persepsies het oor sekere sake. En ons gaan in Jesaja 53 vandag lees van mense wat ook 'n persepsie van die volk gehad het en wat van hierdie volk 'n sekere verwagting gehad het en dan kan ons vanuit 'n Nuwe Testamentiese hoek ook lees van ja, ons kan dalk iets in die ondertoon hoor van Jesus Christus en wat hy kom doen het wanneer ons dit saam lees. So kom ons lees eers Jesaja 53 oor hoe mense ook dinge verskillend sien en beleef en hoe hulle hulle persepsies opbou. Wie sal ons glo as ons hiervan vertel? Wie sal die mag van die Here hierin kan raak sien?
Die dienaar was soos 'n loot wat voor die Here uitspruit, soos 'n plant wat wortel skiet in droë grond. Hy het nie die skoonheid of pracht gehad dat ons na hom sou kyk nie. Nie die voorkoms dat ons van hom sou hou nie. Hy was verag en deur die mense verstoot. 'N man van lyding wat pyn geken het, iemand wie die mense die gesig wegdraai. Hy was verag. Ons het hom nie gereken nie. Tog het hy ons lyding op hom geneem. Ons siektes het hy gedra. Maar ons het hom beskou as die een wat gestraf word, wat deur God geslaan en gepynig word. Oor ons oortredings is hy deurboor. Oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring, was op hom deur al sy wonde. Het daar vir ons genesing gekom. Het jy al mense dopgehou wanneer jy dalk ergens op reis was in 'n bus, dalk op toer was, dalk het jy nog nooit in 'n bus gery nie, dalk het jy maar sommer net al gesien wanneer mense op 'n bus ergens klim. Sommige mense klim met swaar bagasie op, groot tasse, en jy wonder waarheen is hulle op pad? Is hulle dalk op pad vir 'n lekker vakansie? Is hulle dalk op pad na iemand wat vir hulle wag, geliefde wat ergens vir hulle wag, 'n verloofde? Is hulle dalk op pad na 'n begrafnis toe? Loop hulle dalk weg van die huis af? Sommige mense klim dalk net met 'n rugsak of twee op die bus. En jy weet nie, is hulle die toer wat hulle onderneem, is dit dalk kort of na wie toe gaan hulle, is dit dalk 'n avontuur waarop hulle gaan met die minste moontlike klerasie wat hulle saam met hulle vat. Ander mense klim weer met 'n aktetassie op en jy weet nie, is dit dalk 'n sakevrou of 'n sakeman wat dalk vir 'n werksonderhoud ergens heen gaan. Dalk gaan soek die persoon werk. Dalk is dit 'n nuwe droom wat verwesenlik word. 'N Mens kan 'n klomp afleidings maak wanneer jy kyk na mense wat op die bus klim en waarheen hulle op pad is. En jy kan wonder en jy kan sekere verhale vir jouself voorstel. Ons dink hierdie persoon gaan daarheen. Ons dink hierdie persoon is so of so 'n persoon. Jy sien die oom wat met sy plastiek sakkie op die bus klim en dis al bagasie wat hy het. En jy weet nie wat sy storie agter hom is nie. Jy weet nie, is dit al wat hy ooit in die lewe het? Het sy huis dalk afgebrand? Gaan soek hy dalk 'n nuwe heenkome? Ons het 'n manier om vinnig 'n storie in ons gedagte wêreld op te maak. Ons noem dit persepsies. En daardie persepsies maak dat ons sekere dinge aanvaar. En ons weet nie altyd wat is die inhoud van mense se tas waarmee hulle op reis gaan nie. Ons weet nie waarmee hulle al vir jare lank saamkom op hierdie reis nie. Ons weet nie wat 'n seer is daar nie. Ons weet nie wat 'n vreugdes is daar nie. Ons weet nie wat 'n stilhou plekke is daar op hierdie reis wat vir hulle verskriklik opgewonde gemaak het. Of sekere van die bagasie wat hulle laat terugdink en sê ek is so spyt dit het ooit gebeur. Broer en suster, ons staan in hierdie bus want ons is saam met ander mense op reis. Soos wat Jesaja skryf in Jesaja 53, dan staan daar, maar hierdie volk was ook op reis. En hierdie volk was nou nie noodwendig die gewildste van sy tyd nie. Dit was nie die talk of the town gewees, so dat ons vandag sy tyd sal sê nie. Dit was nie die klomp mense wat jy nou so gedink het, ons wil graag hierdie mense, dis die mense by wie ons wil leer, want hulle het 'n klomp moeilikheid agter hulle gehad. Hulle was in ballingskap, hulle het swaar gekry. Dit het slegte tye gehad. Hulle het deur die woestyn getrek, het 'n klomp dinge gehad wat teen hulle getel. Hoekom wil jy nou vir jou met hierdie mense ophou? Hou jou eerder met mense op. Dis mos wat baie van die sprekers vandag sê. Hou jou meng jou met mense wat positief is. Jou damse gaanse, meng jou met die mense wat vir jou ook iets beteken, wat al iets in jou lewe bereik het. En dan hierdie gedeelte wat vir ons in Jesaja 53, hierdie eerste 5 verse so oopbreek, om te sê, julle dink dalk, hierdie volk het nie geweet nie, julle dink dalk, hierdie volk is nie so wat wonderse volk nie, maar hulle verstaan leiding, hulle verstaan iets van die lewe, en julle kan iets by hulle leer.
Julle kan saam met hulle op reis gaan, gaan saam met hulle op toer, dan leer julle by hulle story en die inhoud van hulle story. Dit wat in hulle bagasie tas gepak is, leer hulle story. As ons vanuit 'n Nuwe Testamentiese hoek kyk, dan wil ons daarin lees en hoor hoe daar staan in Jesaja 53, iets van Jesus Christus, hoe hy deurboor is, hoe hy aan die kruis gesterf het. Hoe dit dalk 'n profetiese woord is wat uitgegaan het van Jesaja 53, wat sê maar, daar is ook, Jesus is ook deur mense verag. Jesus is ook nie as belangrik beskou nie. Mense het hom gekruisig, vir hom gesê, wat soek jy tussen ons? Maar toch, is hy die een wat die siekes kom genees het, wat die mense kom gesond maak het, wat die sonde skuld op hom kom neem het. Ons ken mos die storie van die minibusbestuurder wat van vooraf gekom het, en hy skreef die man in die voertuig af van vooraf, vark! En die man dink by homself, maar wat het ek verkeerd gedoen? Vir wat skree jy vir my? Ek is 'n vark. En hy sommer op die plek kwaad vir die bestuurder van die minibusbestuurder. En toe die man nou so om die draai gaan, toe lê daar 'n vark in die pad. En toe moet hy skielik uitsaai, en toe dink hy by homself, so, ek het nou amper boor die vark gery, nou was nou 'n ongeluk gewees. Nou of het nou waar is, en of het nou maar net 'n storie is, ek gaan nou nie 'n goeie storie met feite meng nie, maar die feit daarvan is, vir die oomblik het daardie persoon, het die bestuurder gedink, wie is hierdie minibusbestuurder? Hy maak die heel dag vir almal kwaad, en nou skree hy nog vir my ook, ek is 'n vark. Uit sy persepsie uit, het hy gedink, ek het niks om te leer by hierdie persoon nie, ek het niks om by hierdie persoon te gaan aanklop vir raad nie. En toe is die storie net mooi anders daarom. So gebeur het ook, wanneer ons na die Here toe gaan, en dink baie keer, ons sê dit nie in soveel woorde nie, maar ons weet mos wat ons moet doen, ons weet mos wat te besluit en wat te kies ons moet doen. En dan wil die Here vir ons help en sê, maar hoorie, kom ons pak 'n bietjie jou tas uit. Kom ons kyk watter lewenslesse daar in jou tas is. Watter foute en tekorte is daar, watter vreugdes, watter drome, watter goeie karaktertrekke het jy in jou tas, sodat ons hierdie pad kan saamstap, sê die Here. Want dit is belangrik, en dit is by Pinkstertyd ook, een van die wonderlikste tye, wat jy, nie dat jy in die ander tye die Heilige Gees vertrou nie, maar opnuut bewus word en vra Heilige Gees, help vir my op hierdie reis, sodat ek weer opnuut kan ontdek, wat is dalk negatiewe bagasie, dinge wat vir my afrem, wat vir my swaar is, wat ek mee sukkel, wat vir my dit moeilik maak om met ander mense te kommunikeer, wat vir my moeilik maak om ander te vergewe, wrokke wat ek ronddra, of is dit al positiewe bagasie wat ek dra en sê, maar hier's 'n klomp drome, hier's 'n klomp realiteite van my karakter wat iets kan opbou, maar ek het al vergeet, ek is daartoe in staat, deur Christus wat vir my die krag gee. Dis belangrik dat ons hoor, dat Jesaja 53, nie net vir ons aanmoedig om saam met verskillende mense op reis te gaan, saam op toer te gaan nie, maar toere gaan baie keer na verskillende plekke toe, en ons gaan saam met die mense toe, om jou lewe te verryk, en baie keer het jy sê oor wie saam met jou op toer gaan, en ander keer het jy nie sê daaroor nie. Mense, familie, vriende, collega's kom, jy werk saam met mense, vir wie dit vir jou soms lekker is, en dan kom daar mense oor jou pad, wat jy sê, ek sou nou nie gekies het om saam met hierdie mense te werk nie, maar dit is nou die werksomstandighede, so ek moet 'n weg vind om dit te doen. En dan het ons iets om te leer, ook by daardie mense, ook oor daardie tas, wat nie net vir klere is, waarmee hulle op reis is nie, om ook tyd te maak, om te hoor, wat is die prioriteite, hoe dit gekom dat hulle keuses op dit geval het, hoe dit gebeur, dat hulle hierdie keuses gemaak het, of watter misstappe het hulle dalk begaan, of watter ding het hulle dalk al beleef, waarby ons kan leer, soos wat die mense by Israel kon geleer het. Ons is 'n paar dae weg van verkiesing af, broer en suster, een van die belangrikste verkiesings van alle tye. Dis belangrik dat ons ook sal kyk, maar wat gaan aan in Wellington, Paarl, in die omgewing waar ons bly, in die Noord-Kaap, in Gauteng, daar waar ons bly, wat gaan aan in Suid-Afrika in hierdie tas, waarmee ons op reis is, vir die laaste 30 jaar van demokrasie? Dit is ook belangrik. Dit is belangrik om in te kyk, en te sien, maar wat is daar gebeur? Ek luister nou die dag, na die politieke ontleder, professor Dirk Kotse,
wat ek dink 'n gerekende man is wat sy opinies aanbetref. En hy lig sommer net, hy sê van 1994 af tot 2017 is daar net oor 500,000 mense vermoor in Suid-Afrika. 80% van skole sit met krisisse. Ons sit met meer as 6 miljoen onwettige immigrante in Suid-Afrika. En so kan ons aangaan, die werkloosheidsyfer. En weet die broer en suster, dis die tas waarna ons ook moet kyk wanneer ons na die stembus toe gaan. Wat gebeur daar? Is dit die mense wat ons, is dit die leiers, is dit die partye wat ons wil hê vir ons moet verder vat, met wie ons wil op toer gaan? Want dit is ook waaroor ons moet bid in hierdie tyd. Hierdie baie belangrike tyd. Dis waaroor ons met mense moet praat. Jy praat nie, baie mense sê, ek praat nie politiek nie, maar Jesaja 53 sê, praat met die mense met wie jy saam op toer gaan, want jy moet ook soms kies. En ons moet op die 29ste Mei met ons Suid-Afrika kies. Broer en suster, weet jy, die ou storietjie van die vrou, wat vir jare lang by die gesin gewerk het. En sy kom een oggend, kom sy laat, en die vrou staan al op die stoep, want sy moes al weg toe gegaan het. En nou kom stap die vrou aan, sy is hulle huishouster vir jare lang. En sy kom nader gestap, en die vrou wys vir haar, dit is, jy's laat. Dis al 'n uur, en ek moes al by die werk gewees, die kinders moet versorg word. Sy kom, sy sê, jammer mevrou, dat ek laat is. Sy sê vir haar, jy kan nog sê, jammer, jy's nooit laat, en nou vanoggend vandat ek reeds jou moet so nodig en ek tyds moet wees vir 'n vergadering, nou is jy 'n uur laat. Sy vra weer verskoning, sy sê vir haar, gaan net, help net daar met die kinders se versorging, gee net vir hulle kos en sorg dat alles, jy ken die story al vir jare lank. Sy sê, maar jy sê ook eers vir my, hoekom jy laat is nie? En die vrou het net omgedraai en vir haar gesê, mevrou, ek is jammer, ek is laat. My kind is gisteraand oorlede. En ek moes net 'n paar praktiese reëlings tref voordat ek werk toe gekom het. Ons aanvaar, ons ken mekaar. Ons aanvaar persepsies wat ons het, wit, swart en bruin in Suid-Afrika. Ons aanvaar persepsies wat ons het oor ons skole, oor ons plaaslike regerings, oor ons vriende. Maar wat as ons 'n slag sê, kom ons stel ook soos daardie Israeliete, hulle het ook in 'n situasie gekom wat hulle eintlik in 'n derde posisie was en ander mense se drome tweede gestel het en God se droom eerste. Wat as ek bietjie my drome en ideale verder terugskuif en ek help ander mense, meer mense, die groter prentjie word dan verwesenlik. Ek is die dan die een wat die toejuiging kry, dat ek alles bereik het nie, maar ons is dan 'n tientalle skare wat dan meer bereik. Broer en suster, ek ken nie u storie nie. U het dalk ook 'n storie soos daardie vrou van seer of van sleg, van 'n tas wat u ronddra, wat nie vir klere is nie, met 'n klomp emosies. Hierdie week sal ons nou nog verder daar by Wellington Noord praat daaroor. Maar ek hoop ook so in my hart, dat die leiers van ons plaaslike regering, van ons land, ons politieke standpunt, mense wat politieke standpunte inneem, hoor, hoe sterf ons mense, hoe sterf ons kinders, en hulle druk net op om aan te gaan met hulle werk, hulle hoor die stem, hulle sien nie die tas van behoefte. Hulle sien nie die tas van nood raak. Mag die Here ons help dat ons in daai slag trap, soos wat dit die laaste 30 jaar getrap is deur ons regerende party nie. Maar laat ons bly bid en laat ons mense aanmoedig om saam te gaan stem. Dis 'n godskreiende skande dat daar vir jare lank geveg is en beklei is vir stemreg vir almal en dan daag daar 20-25% mense op by die stemlokale. Maar kom ons bid, kom ons vra,
Kom ons smeek dit van die Here. Ons het nie veel van 'n keuse nie. Die Here moet ons lei. En hy sal ons lei. Kom ons bid saam. Here Redder, groot en magtig. U sien verder, hoër, wyer en dieper. Hou U ons hand vas. U ken die tas waarmee ons op reis is. U ken die mense saam met wie ons op reis is. U ken die vreemdelinge saam met wie ons op reis is. Lei ons, ons gesinne, ons families, ons vriende, kerke, skole, daar waar ons dalk in die vreemde is. Lei ons, Here, op die pad, want U is die een wat weet, 'n tas is nie net vir klere nie, daar's baie meer. O Heilige Gees, ons vertrou U. Amen. Vriende, mag die Here U op hierdie toer seën. En hoe groot die tas ook al is, hoe lê bagasie lyk, wat die inhoud van die bagasie ook al is, mag jy opnuut die versekering ontvang. Jesus is deurboor vir my en vir jou. En niks kan ons ooit skei van sy liefde nie.